Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons is besig om te kyk na Jesus se woorde, Jesus se gebed in Johannes 17. Kom ons lees saam vers 18. Hy sê: "Daarom stuur ek hulle na die sondige mense in die wêreld toe met daardie boodskap. Ek stuur hulle met dieselfde doel en opdrag as waarmee u my gestuur het." Hierdie is dan 'n klinkklaar versie van wat is ons doel. Soveel mense vra, "Anders, wat is die doel van alles? Wat is die doel van my lewe? Wat is die doel van die gejaag? Wat is die doel van ons land en die politisie en al die chaos?" Hier is die antwoord. Jesus sê, "Ek stuur julle in hierdie wêreld in met dieselfde doel as waarmee die Vader my gestuur het." Wat is dit? Om God bekend te maak, om te wys hoe lyk die koninkryk van God anders as die koninkryk van hierdie wêreld. Ons word ingestuur om in elke situasie te wys hoe lyk liefde. Hoe sal waarheid optree? Hoe sal God lyk in hierdie situasie? Ek weet dit is moeilik. Ek weet dis 'n tall order nê, wat die Here van ons vra. Maar hierdie wys vir jou wat is jou doel. En dan hierdie wys vir jou waarmee sal die Heilige Gees jou help. Hy sal jou die krag gee om die voorbeeld te wees. Hy sal deur jou lewe die liefde wees. Hy sal jou die vermoë gee om hierdie doel uit te leef. Om vir die wêreld te wys hoe goed is God. Hoe liefdevol is hy? Hoe waar is hy? Hoe genadig is hy? Kom ons bid vir die Heilige Gees krag om ons te help met hierdie opdrag van ons. Hemelse Vader, baie dankie vir 'n baie duidelike job description. U sê ek stuur julle net soos ek Jesus gestuur het om hierdie gebroke wêreld te wys God is liefde. Dankie Here dat U ons ook die Heilige Gees gegee het wat binne in ons werk. Die Heilige Gees wat altyd by ons is en die krag en die liefde en die teenwoordigheid van die Vader is. Dankie Heilige Gees. Leef deur ons, wees lief deur ons. Is ons gebed vandag in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.